daarvan, ons kyk maar bietjie op wat een van ons is die langste. Hulle doen dit 10 jare ook. Maar hierdie is regtig nog so, daar's geen seksualiteit of seksuele intensie by hulle nie. Maar as ons kyk nou na, ja, hulle vra ook nog vrae soos vir ouers, waar kom ek vandaan? En so hulle stel belang, vir alles die ma weer swanger was, wil hulle weet wat het dan gebeur, hoe die babietjie daar binne gekom en hoe gaan hy uitkom. So hulle raak ook gefascineerd oor mense wat, daar's daar prentjie nie, wat soen, so as ouers mekaar soen, as hulle probeer tussenin kom, of skaam, of hulle wil nie kyk nie. So daar is natuurlik 'n groot behoefte aan privaatheid ook. So kom ons kyk net gaan na die rooi vlaas, maar baie dieselfde as die vorige. As daar enige poging is tot penetrasie van enige liggaamsdeel, of met enige liggaamsdeel of apparaat of iets. So, maar weer eens, hoe meer inligting hoe duideliker word. So, ek het hierdie aanmelding gehad van 'n dogtertjie wat met haar babies deeltyd speel en dan druk sy die babies, probeer sy hulle in haar vagina indruk. Dis die hele tyd wat sy doen. So, nou word so 'n saak verwys, dan moet 'n mens regtig gaan kyk, is dit nou dit is ontoepaslik, dis 'n rooi vlag, mens kan nie dit net los nie. Maar, en dis wat ek ook sommer wil sê, wat ek miskien op 'n ander stadium moet sê, maar moenie dadelik sommer aannames maak, as jy 'n ontoepaslike gedrag by kinders sien nie. Sien net, hierdie is 'n rooi vlag, hierdie is bietjie abnormaal, maar moenie aannames maak van die kind is gemolesteer. Daar is die grootste fout wat enige ouer, enige versorger of onderwyser maak, wat ek nou gesien het. Hulle kom by my dat hulle klaar besluit die kind is gemolesteer. Dan sê ek, goed, wat is die aanmeldingsklagte? Of wat het die kind gesê, of wat is daar gesien van die kind? Dan sê die kind druk na die poppie die hele tyd in haar vagina aan. Sê, nee, net dit. Niks meer nie, wat die kind enigiets gesê, nee, niks. Ander gedrag, nee, niks. Sê, nee, dit. Die kind is nou gemolesteer. Hoe op aarde kom jy by daai gevolgtrekking uit? As jy nie dit verder gaan ondersoek. So, hierdie goed is nou punsgewys daar. Maar onthou nou net, as die kind net so een dingetje het, moenie daai aannames maak. Dit kan wees dat daar iets met die kind gebeur. Maar dit is te sê nie. Ek moet amper sê, 8 uit 10 aanmeldings by my van moontlike molestering is nie molestering nie. Wat ek skryf, wat ek persoonlik in die praat van jou voorskoolse kinders. Jou heel kleinkies is nie molestering. Dit is ander goed. Maar dan kom die ouer of die onderwyser kom met hierdie, klaar die aanname in die kop, die kind is gemolesteer. En natuurlijk dra hulle baie keer daai inligting oor na die kind dra. Nie noodwendig direk nie, maar indirek. Genitale soenery, suigery, of genitaal oraal, waar die een gesoen of gesuig word, is baie ontoepas. Weer eens, waar die kind daar kennis opgedoen, kan het gesien het in pornografie, ja, kan so wees. Ook die innerste blootstelling, het kan ook aan omgedoen word, simulering van seks, die hele prentjie van seks, lê op mekaar, plasing van die, en gewoonlik sien die mens dit, as hulle met poppe speel, dan wys hulle dit, maar dit kan ook op mekaar lê. Ek het verlede jaar 'n aanmelding gehad van kinders wat in vakansietyd onder mekaar gespeel het, maatjies. Dit was 'n bietjie groter kinders, maar ek dink dit kan voor skool ook gebeur. Hulle het bok gespeel. Nou, het is gebeur daar so iets, dat die mens bok kan speel. Toe die kind vir my mooi verduidelik het. So sy moet gaan gebukken staan en die seentjie kom agter en hy maak dan nou seksbewegings, hy probeer sy penis in haar boude indruk. Dit is bok. Ken jy dit, Marina? Nee, bok.
En toe het dit nou oorgegaan na, die een kind is 'n geseksualiseerde kind, hy het toe nou oorgegaan na, dit hulle het dit aan mekaar gespeel, en toe daar later vasgedruk, en toe het dit nou nie net daar gebly, die klere is toe later afgetrek, toe was daar regtig 'n poging om te penetreer vir haar, by haar, en toe het sy vir haar ma gesê daarvan. So, ja, so waar kom daai kind daaraan? Dis nie 'n speletjie hierdie. Die intensie was daar van die begin af by hierdie kind, om met hierdie kind geseksualiseerde gedrag uit te oefen. Ook is daar oorredende seksspel is, of afdwing, kind se kennis weer eens is ver bokant sy ouderdom, of kultuurgroep, ek sit dit nou maar daarin, dat ons bewus is van die kultuuragtergrond, of van sy status, of van sy grootte. En veral, as ander kinders of ouers aanhou kla oor die kind se gedrag. Juffrou, daai maatjie wil die heeltyd aan my piepie vat. Juffrou, die maatjie het nou alweer sy toy uitgehaal en vir my gewys. Aan mekaar. En dit kom van meer as een kind af. En ander mense kla ook daaroor. Die kind is die heeltyd op jou en hy wil die heeltyd hier aan jou vat. Ek het baie jare terug 'n moeilike saak gehad van 'n kind van 2. Nou jy weet hoe jonger kinders en is so moeiliker is nie goed. Om by die waarheid en die feite uit te kom, het jy genade van bo nodig, wat ek baie keer voorvra. Maar ek het hierdie dogtertjie gehad, daar was bitter min wat aangemeld is. Maar dit was ook 'n klagte van moontlike molestering. En ek het daar baie gesien, seker so 3 of 4 keer voordat ek my bevindings kon staaf, maar in daai hele klomp sessies het sy nooit sy kon ook nie praat nie, enige inligting vir my gegee of kon uitspeel met poppe of wat ook al ek probeer het om die inligting te kry. Die enigste was, dat sy die hele tyd op my wou klim en vir my gesoen het. Maar totaal abnormaal. Ek nou vir julle sê, ek het die mees ongemaklikste gevoel in my hele lewe was met daai sessies. Enige kind. Dit was oop monde, dit was lek, dit was hier en dit was oral. Dit was verby die normale. En as ek vir haar gestop het, dan sy nou afgeklim en verder gaan speel en nie lank en dan sy weer op my, dan doen sy weer dieselfde. Ons kon nooit radig by die oorsaak van dit uitkom, maar dat sy iewerste blootgestel was aan geseksualiseerde gedrag dalk van volwassenes, was my aanname op die ou einde, of dat sy ook dit met haar ouers gespeel het, dat dit al deurlopend ontken, maar dit is ontoepaslike gedrag van 'n jong kind. Veral as jy vir 'n kind sê, maar ek hou nie daarvan. Wil jy met my so soen, en 'n kind kom weer en weer en weer, en doen presies dieselfde. En die belangstelling in seksuele gedrag is kompositief, asof hulle nie kan ophou daarmee nie, hulle wil die hele tyd wat hulle dit doen. Ek wil amper half vra, is daar enige vraag by die stadium? Hier is maar net die aanraking. Dis kom te neem, ek gaan omskiep. Is daar enige vraag by die stadium? Naaktyd, net baie kortliks, naaktyd sê ek vir ouers, moet nie geparadeer word nie, en ook nie ingeperk word nie. Naaktyd is normaal. Jong kinders is oor die algemeen, hulle lokaal rond in die huis, die ouers, wat en dit, maar iewers moet daar gaan grense gestel word. So by die kleuterskole ook moet daar sekerlik reëls wees rondom naaktyd. Die ding wat my die meeste ontstel, as wanneer ek op speelgronde kom, by kleuterskole of by die see op die strand kom, en kinders lokaal rond. En enigiemand kan dit sien. Kind is nie veronderstel om kaal rond te loop. Hy kan wel in die badkamer kaal wees, en hy kan dalk van die badkamer na die kamer toe kaal loop. Dit is omtrent om te daan. En as jy op die strand 'n kind moet uittrek en aantrek, dan doen jy dit ook beskermend. Sit 'n handdoek om of wat ook al. Maar jy stel 'n kind geweldig bloot aan ander wat seksuele intensies in hulle kop het en foto's kan neem. Veral in 'n openbare plek. Maar by 'n kleuterskool moet daar die reël wees, kinders wat die kaal rond, al is hulle besig met potty-training. En ons party ouers wat glo, kinders besig met potty-training, ek gaan nou nie aan mekaar 'n panty was nie. So hulle kan nou maar so rondloop. Ja,
Dit is so. Dit is daai, so kind wat swem ook, maar ja, dis wat ek net wil wys sê, daar is baie keer, want die baie warm daar by ons, dan staan die swem daar, so kinders moet 'n swembroek aantrek. Al is hulle onder 2 jaar oud, en het hulle nou geen borsies om te wys vir enige, dan trek jy vir hulle vol swembroek aan. Dis dan met die son moet jy in elk geval hierdie vreeslike swembroeke aantrek, dat hulle nie verbrand nie, so dis vir my eintlik goed. Maar maak seker, as jou kinders kleuterskool toe kom en hulle swem daar, splash daar, splash daar, jy dit seker ook sulke goed, hè? Moet hulle swembroek aan hê. Nie in hulle onderbroeke en hulle panties nie. Maar kyk hoe lyk 'n panty by jou klein kinders. Hulle moet net so lang niks aan hê nie. Sit skeef en trek dit los, want hy gaan in die slootjie op en dan trek hom uit, en trek hom sommer halfpad af en sy nat is daar, my omtrent op. Ok, net so 'n bietjie oor geslagsopvoeding, moet vroeg begin, ons het nou daaroor gepraat. Baie keer begin ouers hier by potty training, toiletonderrig, begin hulle eers daarmee, maar dit kan vroeër begin. Mens moet eerlik kinders se vrae beantwoord. Ek weet nie wat doen julle by die kleuterskool, want kinders sal sekerlik vir julle ook vrae vra. Mens moet weet wat om oor te dra en hoe om dit oor te dra. So as julle daaroor verdere inligting soek, sal ek aanbeveel dat julle vir julleself bietjie toelig en kennis op te laat. Dit is altyd goed om iemand te kry om sommer 'n praatjie by die kleuterskool te hou oor geslagsopvoeding. Dan kry almal daai kennis. Wat moet gesê word en hoe moet dit oorgedra word? En dit moet altyd saamgaan met die morele waardes van die omgewing en die gesin. Groot ding is die pornografie. As ek nou baie redelike opmerking van maak en sê, ek is dankbaar vir pornografie, want dit bring baie werker. Dit is nou sarkastiese opmerking. Maar dit is ongelooflik, die effek wat pornografie het in ons lewe, in ons samelewing. Skade wat dit veroorsaak is ongelooflik. En as jy sê, ook, dis seker nou maar net 'n ou klein groepie, of mense wat vreemd op lewe en so, want dit is nie so, dit is in elke huis deesdae. 'n Selfoon het is dit daar. Ouers gee selfone in my kantoor, dan praat ek met die ouers, dan die kind nou daar besig gehou word, daar is 'n hele speelkamer vol speelgoed. Wat doen die ouer? Ons sy tablet uit, of sy selfoon, die kind verkies dit, oor al die speelgoed wat in my speelkamer is. Daar sit die kind met toegang tot internet, YouTube, maar sê net vol, kyk maar of jy daar genoeg data, as die data op is, dan kom sê maar vir my. En dan sit, dan praat ek van, omdat werk hoofsaaklik met klein kinders, dan is dat kind 2, 3, 4 jaar. Dan is daar 'n speelkamer met pophuise en sandpit, en poppe, en karretjies, en name it, 'n slaansap, wat hulle mee kan speel, wat hulle heerlik gespeel het terwyl hulle by my was, dan gesit hulle op die bank, daar self. Geen toesig nie, geen beperking nie. Die laaste 10 jaar se aanmeldings van ontoepaslike geseksualiseerde gedrag by jong kinders kom hoofsaaklik van pornografie doelstelling, wat ek nou weet. Hoofsaaklik. Kan ek sê, dis 'n slegte ding, want hulle dra daai inligting kleuterskool toe en hulle steek 'n klomp ander kinders aan. Hulle beïnvloed 'n klomp ander kinders, ek het so kan. Hulle stel ander bloot. Maar daai kind sit met daai inligting en dan moet dit moet uitkom, want dit irriteer hom, so dan gaan speel hy dit uit, hy gaan praat daaroor, vertel vir ander. Die ouer kinders wys dit sommer, hulle het elkeen 'n selfoon, eintlik het al die kinders deesdae wat ek sien, selfone en tablets en nog 'n klomp ander digitale speelapparaat. Maar hulle kom nou al na my kantoor toe met hulle tablets, asof daar niks is te doen, asof hulle daar kon sit en tablet met ons speel. Maar hulle kom met hulle tablets, so klein as 2, 3 jaar oud. Ja, ek het nou die dag enetjie gesien, sy is, oud is sy 3, sy is 3, sy het gekom vir trauma, want daar is ongebreekbare.
grootste probleem is dat dit nou 'n tablet gesteel het. Sy het nou my tablet nie. Dis die hartseerste oor alles, word dat tablet gesteel. Dis 3 jaar. So ja, dit is nou gaan oor seksuele voorligting, hoe ons ouers baie keer of mense wat voorligting gee voel oor dit, hulle vermy dit of hulle skrik of hulle oorreageer, en wat ek aan die begin gesê het, hoe ons optree en reageer op kinders se gedrag is ongelooflik belangrik. As daar een ding is wat jy kan aanleer, is om 'n pokerface te hou, en ek sê altyd vir ouers, hou jou stemtoon neutraal en jou reaksie neutraal en wees nuuskierig. Maak asof jy niks verstaan wat die kind nou vir jou sê. Dit is eintlik die manier hoe jy dan te werk moet gaan. Jy moet jou dom hou, as ek dit so mag sê. Be stupid when a child is telling you something. Don't overreact. Maak asof jy nou regtig nie weet waarvan die kind praat. Ek verstaan nog glad, jy sê gou weer vir my. En toe en waar was jy vra maar hierdie weer vra, wat, wanneer, waar, wat in daai goed, né? En hoe, en waar was die, asof jy regtig belangstel en dom is. Nogal baie belangrik. Enige ontoepaslike gedrag by 'n kind, is dit die antwoord, hoe jy as ouer of versorger of toesighouer moet optree. En die tweede ding wat ek net daarmee wil saam sê is, gaan dadelik en gaan skryf dit woord vir woord neer, wat die kind vir jou gesê het. Dadelik. Nie jou selfoon gaan haal en terug gaan na die kind toe sê, kom sê gou weer vir my wat jy gesê dat ek dit gou kan rekord. Gaan sit en gaan skryf soos wat die kind het vir jou gesê, dit weer. Ongelooflik belangrik. As jy onseker is oor, is dit nou ontoepaslike gedrag, moenie bekommerd wees of dit is of nie is, jy gaan doen dit nie. Dan skryf dit maar net nie. Veral ook, sien nogal baie kry ek aanmeldings wat kom van kleuterskole waar kind iets geteken het. En dan lyk dit ontoepaslik. As opgeslagsdele aangeteken of dit is regtig, dit is vir die onderwyser 'n kommerwekkende tekening. So net gou 'n bietjie raad daaroor en lig ook julle ander onderwysers in by die kleuterskool. As 'n kind 'n tekening maak wat in jou kop vir jou sê, hierdie is nie okay nie. Die eerste wat jy doen is vra en ook weer die pokerface en neutraal. Vra vir die kind, vertel my wat het jy geteken? Jy kan so mooi teken. Maar wat het jy hier geteken? Wat is daai en wat is hierdie? Kry die konteks van die teken. As daar niks by gesê word, jy kan ons met geen tekening enigiets doen. So ek het nou kan stuur mense vir my sommer per WhatsApp 'n tekening wat gemaak is. Wat dink jy van die tekening? Dan stuur ek terug niks. Ek kan niks dink daarvan, want ek weet nie wat die kind se intensie was met die tekening. So as die kind nie vir jou kan sê wat ek hier teken nie, dis nou 'n mannetjie, dis 'n dogtertjie, dit is privaat dele, dit is 'n stop wat hy het, dis dit, dan maak jy jou eie afleidings. En dis altyd verkeerd. So as dit, sê maar vir jou juffrouens en ander toesighouers, as 'n kind 'n snaakse prent teken, as ek nou een gehad deur die suidelike voorstede van 'n kind wat geslagsdele geteken het, nadiglik het die toesighouer was die ou pair wat in die middel by haar is, het vir haar gevra, nou wat is hierdie dan nou? Toe sê sy, nee, dit is my pa se penis, net so. Nou wat doen hy? Nee, hy gaan nou spuit. Nou dit help al, dis nie alles nie, maar dit help al, dat 'n mens van daar af die kind dan kan verwys en sê, dit is die aanmelding, die kind het iets gesê wat ontoepaslik is, kyk vir ons ver. En hou die tekening, of neem 'n foto van hom as hy moet saam gaan huis toe, of iewers geplak word en hy's nou gaan verdwyn. Neem dan maar 'n foto op jou selfoon en stoor dit. Maar kry 'n bietjie van die konteks, asseblief. So ja, dit gaan nou oor geslagsvoorligting. Ek dink julle gaan nou dit, wat is daar nog?
moet van nog iets nie meer weet, waar is gewoon, en een beetje grense, ja. Daar is 'n klomp grense wat ons as kinders moet weet. By kleuterskole behoort daar ook duidelike grense te wees. Uit die aard is daar. Nee, kinders is in groepe saam. Ek weet nie hoe jy die toiletbeheer toepas nie, maar gewoonlik gaan hulle mos maar in, of alleen, of saam met iemand, of in 'n rytjie, en dan kry elkeen 'n beurt om toilet te gebruik, en daar is toesighouers. Ek dan af hoe oud hulle is. Ek neem aan dit is maar, en as die babas word ons nou individueel versorg. Maar dis juist by hierdie uitleef van normale liggaamsaksies, wat ons ook grense moet wys, demonstreer en leer aan ons kinders. So, as 'n kind badkamer toe gaan, hy trek nou al in die klas, hy kry dit, dan sê vir sy, in die leef, eers by die toilet. So, jy leer hom maar so. Jy oefen dit maar so. En ook, hierdie hele ding van fisiese grense, van, my liggaam is myne, en joune is joune. Jou kos is joune, my kos, eet jy uit mekaar se kosblikke uit, of uit mekaar se borde uit. As ons iets wil hê, wat in jou kosblik na vrou vir jou, ook kan ek 'n stukkie van jou sweetie kry. Jy sê nee, dan sê ek nee. So, ons moet daar goed in die klasse sien en verstaan, van, elkeen het sy eie goed, het sy eie klere, ons trek nie mekaar se klere aan nie. Behalwe as daar 'n reëning is, of as dit updress is, dan is dit iets anders. En ons leef van goeie en slegte aanraking. Baie belangrik, dis wat die ouers ook moet leer. Ons mag iemand 'n drukkie gee, maar ons mag nie iemand se hare trek nie. Of ons mag nie iemand oopmond soen. Ons mag iemand soen, maar soen nie iemand oopmond of met 'n tong. Ons mag iemand per ongeluk stamp, maar ons gaan nie aan iemand hardloop en vat hom en gooi hom teen die muur of slaan hom met 'n vuist. So, dit gaan gewoon aanraking. En dan die privaatheid het ons van gepraat. Ek dink daar is niks niets wat gaan bykom nie. Ja. Wat is die laaste, is die emosionele grense. Wat belangrik is, as 'n kind nee sê vir iemand, dan sê nee, dan luister jy. Nee, ek wil nie, natuurlijk is daar, die jong kinders sê vir alles nee, moet nie my aantrek nie, wil nie dit aantrek nie, wil nie nou dit nie, daar is ons nou ook 'n perk, op wat mag hulle nee sê. Maar as 'n kind vir 'n maatjie sê, moet nie aan my stamp nie, of wat ook al, dan moet daar een luister. Dit is hoe ons hulle moet leer om die woord weet te aanvaar. En ook as 'n maatjie, sit so baie met dit, as 'n maatjie nie met jou nou wil speel nie, of met jou speelgoed wil speel, daai hele ding van emosionele grense wat dan kom. Dit is omtrent al, sag, mag. Ja, ek wil net laastens sê, dat ek daar by ons ook nou maar sê, as daar onsekerheid is, by ons kleuterskole is, as 'n mens nou mekaar goed ken oor die jare verhoudings opgebou het, dan, en hulle is onseker oor iets, dan bel hulle byvoorbeeld vir my. So kry iemand in julle omgewing wat julle vertrou, wat julle dink die kennis het, vir wie julle as 'n bron kan gebruik vir navraag. As 'n mens onseker is, wat moet ek nou hier maak? Ja, dit is so 'n bietjie dit, maar so 'n bietjie dat, is so 'n bietjie dat, en so aan. Is dit goed om iemand te kan bel, wat jy op call het, enige tyd kan bel, wat vir jou kan sê, ja, ek dink, jy kan maar bekommerd wees, dit is die stap, onthou jy wat is die stap. Sorg dat daar protokol is wat jy weet wat om te volg, as daar situasies by jou skool plaasvind. En hulle gaan nou daaroor praat, en nou verder met dit. Daar is aanmeldingsprocedures, maar ek persoonlik voel, jy kan nie hardloop soontoe, as jy nie die ouer ook kan nie, baie doen dit, hulle hardloop reguit polisie toe, reguit DSD toe, met 'n vorm 22 of wat ook al, en dan daag die polisie by die ouers se huis op, wat hulle nie idee waaroor dit gaan nie. Dit is vir my totaal ongewees. So ken die ouer ten minste, ja, en dat sien. En as julle wil nog iets weet, dan moet julle maar vra, maar ek het nou so ver oor my tyd.